voordeur soggens oopgaan, staan ons klaar daar en wag. Kry mekaar vir koffie en vir kuier elke dag. Die lewe in Melville kom rustig aan die gang by ons koffie, kaffietjie. Ek is 'n ouetjie wat van die platteland af kom, gebore op 'n plaas maar in 'n dorpie groot geword. Baie mense kom hier en hulle sê nee, joh, hulle het nou regtig nie verwag om 'n stukkie plaas hier te kry nie. Die Melville koppies is so oorkant ons hierso in. Daar's mense wat omgee. Ek is nogal geïnspireer deurdat ek vroeg in my lewe taamlik baie in Europa rondgereis het en met Zimmerfrei, die Duitsers se term, en pension, die Franse term, en daai goeders te doen gekry, en ek dink dit het die aanslag hier by Agterplaas 'n bietjie beïnvloed, maar ek weet nie meubels en alles en die manier waarop ons dinge doen, ook ons kos is maar baie Suid-Afrikaans. As laatslapers rustig hulle sit hier kom kry, 'n uitsmyter, melkbederf en 'n grap vir ons groet by ons koffie, kaffietjie.